Jy al ooit gewonder hoe dit sou wees om Jesus of een van die apostels te oorpreek? Ons het geskrewe uittreksels en opsommings van sommige van die preke, maar die sogenoemdes is slegs voorstellings van hoe dit moontlik as preke waardeer kon word. Nogtans het die Here ten minste een so volledige preek vir ons behoue laat bly in die skrif. Paulus se brief aan die Hebreërs. Paulus, die skrywer van Hebreërs, verwys na sy eie werk as 'n woord van vermaning, Hebreërs 13 vers 22. Hierdie uitdrukking was gebruik om dit as 'n preek te identifiseer by die sinagoge, Handelinge 13 vers 15, en by die Christelike samekomste vir aanbidding, 1 Timoteus 4 vers 13. Daarom is Hebreërs, argumentshalwe, die eerste volledige Christelike preek wat daar is. Die brief aan die Hebreërs is gerig aan die gelowiges wat Jesus aanvaar het en daarna talle uitdagings ervaar het. Sommiges was in die openbaar verneder en vervolg, Hebreërs 10 vers 32 tot 34. Ander weer het geldelike probleme in die gesig gestaar, Hebreërs 13 vers 5 en 6. Vele was moedeloos en het begin om hulle geloof te bevraagteken, Hebreërs 3 vers 12 en 13. Kan jy jouself of jou omstandighede hiermee vereenselwig? Toe die apostel echter tydens 'n roerende preek die gelowiges en by uitstek ook vir ons voor 'n uitdaging gestel om te volhard in die geloof in Jesus, om hulle oë gevestig te hou op Jesus wat nou in die hemelse heiligdom is. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 1 Januarie.